Akademia vier vandag haar verjaarsdag. Wanneer Akademia verjaar, vra mens onwillekeurig die wat as vraag. Wat as ons nie 9 jaar gelede begin het nie? Waar sou die Afrikaanse gemeenskap dan gestaan het sonder 'n hoër onderwysinstelling vir en uit die Afrikaanse gemeenskap? Dis belangrik om ook die konteks te onthou waarbinne Akademia ontstaan het. In daardie tyd hier in 2011 was daar nog nie sprake van Fees Must Fall en Rhodes Must Fall en taalbeleide wat na Engels toe verander is nie. En was dit eintlik versiend geweest om Akademia daardie tyd te begin. Maar ons as Afrikaanse gemeenskap is vandag baie dankbaar daarvoor. Akademia het 'n klein begin gehad. Ek onthou nog baie goed die eerste direksievergadering wat vroeg Januarie in 2011 plaasgevind het. Op daardie stadium was daar 6 meer direkteure as werknemers van Akademia. Kort daarna is ons eerste personeel aangestel, Dr. Paul Steyn, wat verantwoordelik was vir die registrasie en akkreditasie van die instelling, Marlies Ellis wat aangestel is as registrateur en wat 'n klomp stelsels in plek moet kry, en ons eerste dosent is so middel 2011 aangestel. Nou Johan het bykans alles gedoen. Hy was verantwoordelik vir die skryf van handboeke, vir die ontwikkeling van leermateriaal en hy het ook 'n hele klomp klasse gegee, bykans al die vakke wat ons daardie tyd aangebied het. Johan was ook Akademia se beraader gewees. Nou Dr. Paul Steyn is vandag nog steeds betrokke by Akademia. Marlies Ellis is die registrateur van 'n groot universiteit in Nieu-Seeland en Johan Smit het 'n klomp draaie geloop deur sy loopbaan, maar is nou weer terug by Akademia en gee deeltydsklas by ons. Van 'n klein begin hier in 2011 het Akademia vinnig gegroei tot 'n goeie gevestigde hoër onderwysinstelling. Vandag neem Akademia bykans 100 mense in diens en het ons vanjaar meer as 1300 studente ingeskryf. Baie geluk aan almal wat die pad saam met ons geloop het. Geniet hierdie verjaarsdag saam met ons. Mag ons hierdie dag vier en ek sien baie uit om volgende jaar Akademia se 10de verjaarsdag te vier. Baie dankie.